Okay, gister was mos ek was die waarnemende ene gewees. So ek wil net vir julle, ek het 'n baie mooi briefie vir julle geskryf. Dit is nie 'n uitkak sessie nie. Ek wil net vrae vra en ek wil asseblief julle raad terug hê ook. Dis die ander een. Ek het glad nie geweet dat Lilani 'n lysie het en dit het my al klaar 'n bietjie bekommer. Die planke terugbring. Toe ons dit terugbring, dit het net verskriklik lank gevoel. Ek voel nie dat sy vir my leierskap respekteer nie. As sy kon vir my gekonsulteer het, dan kon ek al klaar vir haar reg gehelp het. Die brug, elke vlot wat ons insit. Dalk as ons daar so 2 minute kan spaar, dan help dit ook. Daai lysie van Lilani, ek het nie baie van daai lysie gehou in die eerste keer toe ons nou hoor dit en dit en dit en dit is fout. Nee, ek dink daai gaan beter gaan op, want ons het nou vir die eerste keer ons het ons goed bietjie aangepas na daai plannetjie wat ons gekry het. Maar ek het dit eintlik toe nog maar van my kant af ondersteun om te sê, kom ons bou op enige punt wat enige iemand raak sien en ons gaan vorentoe op dit. Ja. En dan het ek laastig geskryf, ons doen uitstekend. Ja, so well done. Julle, keep going. So is daar enige iemand wat nog iets wil byvoeg? Kan ons gou stem wie by die huis bly vandag? Ja, ek dink jy moet vandag by die huis bly. Is dit oké? Okay, ja. Great. Okay julle, let's do this. So Risha is vandag die waarnemende speler omdat sy gister baie gesaag het en toe dink ek miskien moet ek vandag net haar plek vat en dan kan ek doen wat sy gister gedoen het.